Kovsies se beurt. Hallo MK. Marjoelyn, verwelkom. MK Sêr. Die golwe weer dans in die branders. Hulle dink hulle is vry. Ons het hierdie jaar met die Sêr iets helemaal anders probeer. Ons het byvoorbeeld in eerste plek 'n nuwe afrigter, wat nou ek is. Hulle het vir 'n paar jaar iemand anders gehad en dit is heeltemal ietsie anders wat hierdie jaar gebeur. Ons het probeer om instrumente in te bring, maar die lyn was nog nooit groot op instrumente nie, so ons het dit bietjie probeer, dis anders. En dis 'n baie nuwe groep. Dit is jong meisies wat baie van hulle sing vir die eerste keer Sêr. So dis 'n heeltemal 'n ander tipe belewenis gewees, 'n nuwe vibe in die groep. Atmosfeer op kampus is, ek wil eintlik net wegbly dan van kampus af. Ek weet veral as ons kultuurvergadering het, dan is nice, maar dis fake hierdie. Hierdie is fake. Dit is regtig erg, want almal probeer uitvis by die ander kosse se, so wat is julle tema? Wat sing julle? En jy wil nie sê nie, want dit is 'n verrassing, dis iets heeltemal anders. So die atmosfeer is, dit is verskriklik. Jy moet maar jou mond hou, want jy mag dalk iets verkeerd sê. Die tema is Franse meisies wat in Frankryk is, hulle het van Suid-Afrika weggetrek en toe bly hulle vir 'n klomp jare en toe besef hulle net ewe skielik, maar die gras is nie groener aan die ander kant en is actually baie lekkerder in Suid-Afrika en hulle mis die land. En verskeie van ons liedjies is ook daarop gebaseer dat Suid-Afrika is eintlik nie so slegte plek nie, dis 'n wonderlike plek om te bly. Die boodskap wat ons vir die res van die kampus wil gee, is al is dinge anders by Marjoelyn, is ons nie bang vir verandering nie.